Huishouding vervul noodsaaklike funksies wat bydra tot die welstand van sy lede en die breër samelewing. Hierdie funksies omvat sosiale, ekonomiese en emosionele rolle en vorm die daaglikse lewens van individue binne die huishouding. Sleutelfunksies van 'n huishouding: ekonomiese ondersteuning, bestuur finansies vir noodsaaklikhede soos kos, skuilings en klere. Voorbeeld: 'n huishouding voeg hulpbronne bymekaar om huur, rekeninge en kruideniersware te betaal. Sosialisering, leer kulturele waardes en gedrag, veral aan kinders. Voorbeeld: ouers vestig maniere en morele waardes. Emosionele ondersteuning, verskaf liefde, sorg en stabiliteit in vreugde of krisis. Voorbeelde van familielede wat mekaar troos tydens 'n verlies of mylpale saam vier. Reproduktiewe en voortplantingsfunksie, verseker die kontinuïteit van die samelewing deur middel van kindergeboorte en opvoeding. Voorbeeld: 'n gesin wat kinders grootmaak en hulle voorberei vir volwassenheid. Opvoedkundige funksie, verskaf formele en informele onderwys aan lede wat vaardigheidsontwikkeling en kennis bevorder. Voorbeeld: ouers help kinders met huiswerk of skryf hulle in vir buitemuurse aktiwiteite. Ontspanningsfunksie, fasiliteer ontspanningsaktiwiteite en ontspanning om welstand te bevorder en gesinsbande te versterk. Voorbeeld: 'n huishouding wat gesinsvakansies beplan of speletjiesaande reël. Veiligheid en sekuriteit, beskerm sy lede teen fisiese skade en verseker 'n stabiele leefomgewing. Voorbeeld: 'n huishouding wat sekuriteitsmaatreëls soos slotte of alarms installeer om die huis te beveilig. Gesondheidsorg en welstand, bestuur die fisiese en geestesgesondheidsbehoeftes van sy lede. Voorbeeld: 'n huishouding wat gereelde mediese ondersoeke of versorging van bejaarde lede verseker. Huishoudings dien as die fondament vir die vervulling van ekonomiese, sosiale, emosionele en fisiese behoeftes. Hierdie veelsidige funksies verseker die ontwikkeling en welstand van beide individue en die groter gemeenskap.